Julle dalk die Moevallei? Weet julle dalk wie daar so bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van bier plesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moevallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moevallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam. Die Moevallei is soos gewoonlik prentjiemooi, rustig en gelukkig. Ousus die sersant en klein Meimei het besluit dis die perfekte dag om te gaan piknik hou. Ek verstaan dit nie. Hoekom gooi jy nooit iemand in die tronkie, sersant? Hoe bedoel jy dan nou? Dit voel vir my al wat jy ooit doen is om saam met my suster rond te loop. Nooit. Ek het gister van vroegoggend tot sononder in my tuin gewerk. My rose het baie aandag en liefde nodig. Dit was al 3 dae gelede en van toe af hou jy net elke dag piknik. Die tyd vlieg so saam met jou suster. Ek dink die tuinwerk en piknik hou is regtig polisiewerk, sersant. O, so nee, nou wat dink jy dan is regtig 'n polisiewerk? Hm? Goed soos vingerafdrukke soek, skelms in die tronk smyt en hulle koppe afkap. Hier is nie skurke in ons vallei nie. Die Moelvallei is 'n paradys. Jy's reg, ons sien nooit skelms hier nie. Presies, daarom is daar nie misdaad nie. Dis al vreeslik vervelig. Miskien vir jou ja, maar dit gee my kans om jou ousus gelukkig te hou. Net lui te wees. Ek het nog nooit vir werk geskrik nie, maar ek sê jou, hier is nie werk vir my nie. Jy klink nie regtig jy spyt daaroor nie. Wil jy nie 'n bietjie by Moem en hulle gaan speel nie, sussie? Wil julle twee alweer alleen wees? Ja, ons grootmespraatjies is mos vir jou vervelig. Ruik wonderlik. Dis vir jou skoonste dame is 'n huldeblyk aan jou skoonheid wat alle ander skoonhede oorskadu. Mooi gestel, o edele heer. Wat 'n eksotiese blom. Eksotiese voet, maar dis net 'n veldlelie. Die vallei is vervuil van hulle. My, wat kom soek jy? Oefen julle dalk nie aan 'n vrot verhoogstuk of iets, hè? Nee, ons oefen vir die regte lewe, so los ons uit. Dis hoe verliefde jong paartjies praat as hulle praat en dit kos die oefening om dit reg te kry. Nou, hey, raai wat, Bobo, ek het 'n wonderlike idee. Wat? Kom ek en jy word ook verlief toe. Ja? As jy my nie gaan uitvra nie, gaan ek vir jou uitvra. Ja nee, een ding is seker, die lente is in die lug. Almal is verlief of wil verlief raak. Moevallei polisiestasie? Ah, goeiedag kaptein, goeiedag. Jammer vir die ongerief kaptein, ek was uit om my inspeksie rondes te doen. Nee, ek het niks om te rapporteer nie. Alles is rustig en kalm in die vallei. Ek het alle misdaad uitgewis hier in ons geweste. Mozo. Ek sien. Maar ek verstaan dit nie, kaptein. Kom nou ewe skielik so uit die bloute uit. Dis half onverwags. Ah, ek sien. U het so besluit en klaar en ek kan niks doen om u van plan te laat verander nie. Goeiemôre sergeant, dis 'n lieflike lentedag, né? Wat doen julle kinders? Kom dadelik hier. Môre moe mamma, hoe gaan dit? O, sergeant, goed, dankie. Is moe pappa hier by die huis? Maar hoekom lyk jy so afgehaal? Was daar 'n misdaad hier? Nee, ongelukkig nie. En dit is juist die probleem. Ag nee, sergeant. Dis om die minste te sê verskriklik. Ek's absoluut moedeloos en radeloos. Nee, Moevallei sal nie dieselfde wees sonder jou nie. Wat sê die kaptein? Wanneer maak hy julle stasie hierso toe? Hy het gesê binnekort so gou as moontlik. Ek kon nie glo wat ek hoor nie. Nou, jou diensrekord is dan so goed, sergeant. Dis te goed, dis die probleem. Daar is nie meer enige skurke oor in die Moevallei nie. So nou sê die kaptein dis nie meer nodig om 'n polisiestasie hier te hê nie. Miskien het hy net vergeet van Stinkie. Stinkie is nie skelm genoeg om 'n skurk te wees nie. Besef jy ek gaan my werk verloor? Dis 'n vernedering, dis 'n skande. Jy is in 'n moeilike posisie. Ek is geruïneer. Het jy nie dalk iets gedoen sodat ek jou kan arresteer nie? Dalk red jy my loopbaan. Ek wil nie my werk verloor nie, moe pappa. Foei tog, moe, ek voel jammer vir hom. Ons moet aan 'n manier dink om hom te help. Ja, ek hou baie van die sergeant. Ons kan dalk almal 'n petisie teken, maar so iets werk nooit regtig nie. Nee, wat die sergeant sê, sy kaptein het so besluit en klaar. Ek sien. En hy's reg, die vallei het nie 'n polisiestasie nodig nie. Miskien moet die sergeant vir hom 'n ander werk begin soek hier in die Moevallei. Maar hoekom hy hou dan so baie van sy werk in die polisie? Kyk, daar kom hy my. Ek gaan in tent toe, sê vir haar ek sien hierdie. Bobo, jy moet my ou sis asseblief help. Maar hoekom? Wat is verkeerd met haar? Jy weet hoe sy is, sy raak mos hopeloos verlief op enige iets wat 'n uniform dra. Van wie praat jy nou? Van die sergeant? Ja, sy is heeltemal mal oor hom en ek weet nie wat sy gaan doen as hy nou ewe skielik sy werk en sy uniform verloor nie. Vrouens raak ontstel oor die snaakste goed. Ek dink selfs al maak hulle die Moevallei se polisiestasie toe, sal hulle die sergeant nog steeds toelaat om sy uniform te dra. Maar dit sal nie dieselfde wees nie vir hom of vir haar nie. Ek weet my ou sis is eintlik simpel en vol nonsens, maar ons moet hulle probeer help. Wat kan ons vir hulle doen, Bobo? Dink aan 'n plan toe. As daar meer misdade hier in die Moevallei is, sal hulle nie die polisiestasie kan sluit nie. Maar hier word mos nooit niks gesteel of verkeerd gedoen nie. Miskien moet ons nou misdadigers word. Ons? Ons moet die vallei rot en kaal besteel. Dit sal help. Dit is nou eienaardig. Waar op aarde kon ek dit dan gesit het? Mamma, waar's jy, mamma? Hier pappa, wat's fout? Ek soek na my hoed. Het jy hom miskien gesien? As ek reg onthou het ek jou hoed gister laas gesien, pappa, op jou kop. Nou, ek het hom vroeër vandag ook op my kop gesit, soos ek altyd maak. Stem van wanneer af is hy weg, pappa? Vandat ek wakker geword het. Ek het 'n bietjie gaan skuins lê om 'n uiltjie te knip. Moes hy nie langs jou bed is nie, moes jy hom vroeër afgehaal het, ergens anders. Ek doen dit nooit nie, maar ek sal buite gaan kyk. Jy het nie dalk toevallig my handsak gesien nie, pappa? Jou handsak? Nee, mamma, as ek reg onthou het ek jou gister laas hier met hom sien rondloop. Ek het hom definitief vanmôre saam met my afgebring onder toe. Ek is seker daarvan. Ek doen dit elke oggend van my lewe. Kan jy onthou waar jy dit laas gesien het? Ek dink dit was in die kombuis of miskien hier in die eetkamer. Ek is nou skielik skoon verward. My goeie tog. Dis dan vir jou 'n ding. Mamma, mamma, Ja, skat, wat is dit? het mamma dalk my mes gesien? Nee, ek het nie, hoekom vra jy? Ek het gedink ek het hom op my lesenaar neergesit, maar ek kry hom nou nêrens nie. Dis aardig, my handsak en jou pa se hoed het ook skielik voete gekry. En nou moe pappa, wat doen jy? Hallo Bobo, ek soek na my hoed. Dit moet hier ergens wees, maar ek het al oral gesoek, dis nêrens. Wil jy nou vir my sê jou hoed het sommer net ewe skielik verdwyn? Ah, en ek is doodseker ek het hom vanoggend nog op my kop gehad. Daar's fout hier. Ek stem saam met jou groot fout. My visstok het ook skielik verdwyn. Ek het nog vanmôre met hom vis gevang en net nou na ete was hy net skoonveld. Dis eienaardig, ek wonder wat gaan aan. My hoed in mamma se handsak. Ons goed is gesteel. Wat, gesteel? Ek dink daar's 'n gewetenlose dief wat ons hier in die Moevallei besteel. Hoekom sal ons nou almal op dieselfde dag iets staan en verloor? Goeie genugtig, ja. Mamma, waar is jy, mamma? Het jy al jou handsak gekry, mamma? Nee, het jy jou hoed dan gekry? Nog steeds nie. En moenie my mes vergeet nie, hy het ook spoorloos verdwyn. Ja nee, Bobo is reg, hier is 'n dief in ons midde. Maar wat laat jou dink dis aan 'n dief, Bobo? My visstok het ook skielik verdwyn. Nee, die dief het dit natuurlik gesteel, nes my hoed. Ja, en my geliefde handsak ook. Sulke agterbaksheid. So my mens is al gesteel. Ja, ek is bevrees hy is grootseun. Ek wonder wie dit is wat ons so besteel het. My handsak is vir my baie kosbaar, maar is nogtans nie veel geld werd. Ai, julle, ek is in sak en as. Wat's verkeerd, Snif Snaf? Iemand het my goue muntstuk gesteel, die regte een. Wat, is jy ook besteel? Wil jy vir my sê die skurk het iemand anders se goue muntstukke ook gesteel? Nie ons munte nie, maar my hoed en mamma se handsak. En my mooiste mes en Bobo se visstok ook. Die skurk het al ons beste goeders gesteel. Ons moet hom vang voordat hy daarmee wegkom en dit aan iemand anders gaan verkoop. Dis nie ons werk om diewe te vang nie. Ons moet die sersant kry. Dis reg, ek stel voor ons gaan dadelik polisiestasie toe. Dis reg ja, kaptein, 'n hele paar inwoners se kosbare besittings is gesteel. Ja, en dit het alles oor die afgelope 3 uur gebeur. Reg ja, ek sal hom vastrek. Jy kan op my vertrou, kaptein, ek sal hom vinnig kry. Help ons, sersant. Wat is dit met julle twee? Praat met my, wat is verkeerd? Dit lyk asof daar ingebreek is by ons huise. Ons dink is dalk 'n dief. Nie dalk nie, definitief. Daar sluip ongetwyfeld 'n gewetenlose geslepe dief hier in ons vallei rond. Die skurk het my goue muntstuk gesteel. Jou beurt kom later. My, wat is weg by julle? My sjokolade, 'n reuse groot bok sjokolade en ousa se parels. 'n Perlhaarsnoer, maar dit was dan nog 'n persent van my en 'n baie duur persent bygesê. 'n Hele groot bok sjokolade. Ja, ek is nie doof nie, my, maar ek moet jou egter waarsku teen die tyd wat 'n dief gevang word, het hy die sjokolade gewoonlik al als opgeëet. Wat van jou is weg, my? Hy het my skatkis gesteel, sersant. Jou skatkis en wat was alles daarin? My mooiste en heel kosbaarste skulpe. Te oordeel aan wat hy gevat het, het die dief uiteenlopende smaak. Moenie bekommerd wees nie, julle sal alles terugkry. Ek sal die dief vinnig vastrek. Is jy doodseker, Maar sersant? natuurlik ja. Hoor hier, my, sê vir jou suster ek sal later daar by julle kom inloer om julle by te staan in julle uur van beproewing. En so die sersant sy nuutste en grootste ondersoek ooit begin. Ek sien nie enige leidrade of vingerafdrukke nie, maar jy sê jy is doodseker dis waar jy jou handsak laas gesien het, mo mamma. Ja, absoluut, sersant. Geen leidrade of vingerafdrukke nie, maar jy is seker jou mes was laas hier. Ja, sersant. En jy sê jy het ook hoegenaamd geen benul wie die dief kan wees nie, Moeman. Nee, sersant, ek is jammer. En jy het nie enigiets of enigiemand gesien wat vir jou vandag gelyk het nie. Hm? Nee, Is jy doodseker? nee, ja, ek het niks as die loop gehoor of agtergekom. En jy sê daar's niemand wat jy spesifiek verdink nie, Bobo. Nee, sersant. Jy het nie dalk iets of iemand vreemds opgeberg nie. Hm? Ja, ek bedoel nee, sersant. Is jy doodseker? Ja, ek is 100% seker. Ek het niks vreemds of verdags gesien. So dis waar jy jou muntstuk geberg het. Ja, sersant. En jy het nie miskien gesien hoe iemand 'n gat grou nie, het jy? Nee, sersant. As jy seker jy het niks of niemand gesien nie. Ek wonder nou skielik, Wat het jy hier gesien? niks, hier was niks of niemand vreemd nie, sersant. Hey, daarmee, jy mag niks vir my wegsteek nie. Dis jou plig om vir my te vertel as jy iets gesien het. Ek weet ja, maar ek het niks of niemand hier gesien nie. Ek beloof jou, sersant, regtig erg nie. Ek sal jou parelhalsnoer vir jou terugkry, al is dit die laaste ding wat ek doen. Jy is en bly my held. Totsiens. Sersant, hoor gou hier. Wat is dit nou? Ek het die dief gesien in Okkie. Die dief gesien? Waar en wanneer? My sê vir my sy het die dief gesien en ook nie. Ek gaan nie langer my tyd mors om leidrade te soek terwyl julle kinders vir my belangrike inligting wegsteek nie. Julle kom nou uit met die waarheid of daar is moeilikheid. Wat doen ons nou? Toe maar, my bly net stil. Stilte, julle stilte asseblief. Luister en luister. Toe ek vra of julle die dief gesien het, het julle almal eers ja gesê en toe dadelik daarna weer nee. Ek wil nou weet wat is die waarheid en wat het julle regtig gesien. Dit help nie om vir die polisie te jok nie. Ek vind alles uit. Toe praat, begin jy, Moemin. My het die woorde so reg uit my mond uitgevat, sersant. Ek het die dief gesien en half ook nie gesien nie. Ek dink sy's reg, hy's onsigbaar of so iets. O, so nee, en wat het jy te sê, Bobo? Toe ek weer opkyk, toe vlieg my visstok deur die lug weg, maar ek het gedink jy sal my tog net uitlag as ek dit vir jou vertel, sersant. Interessant. Dink julle ook die skurk wat julle kosbare besittings gesteel het, is 'n onsigbare dief? Ja, hy is sersant, definitief. Onsigbaar is julle. Onsigbare dief. Onsigbare dief. Onsigbaar. Ek weet wie is die dief. Ek moes dit reg van die begin af geweet het. Dis die heks. Die hekse ouma. Ja, wie anders? Dit kan net die heks wees. Dis eenvoudig. Dis nie een van ons nie, so dis sy. Sy is die skuldige. Wat gaan jy nou doen? Gaan jy haar arresteer, sergeant? Nou op die daad, ek gaan haar arresteer en haar hande met my nuwe ysterboeie vasmaak. Ekskuus maar, ek dink jy's verkeerd. Sy is nie die dief nie. Gebruik jou verstand, daar is net een persoon in die Moevallei wat onsigbaar kan word en dis die heks. Maak oop, dis die polisie. Jy's my nommer 1 verdagte, so kom uit met jou hande in die lug of ek kom haal jou met geweld daar uit. Maak gou, hier kom ek, dis jou laaste kans, kom dadelik uit. Kom gerus binne, sergeant, jy's hartlik welkom. Nou ja, goed dan. Ek is bly my kleindogter het uitgegaan om vir ons knoffel te soek. Sy sal ontsteld wees as sy sien die polisie behandel my so sleg in my eie huis. Wel, sy gaan nog dubbel so ontsteld wees wanneer sy hoor dat ek haar ouma vir inbraak en diefstal in die tronk gaan opsluit. Waar kom jy daaraan? Ek is geen dief nie. Kan jy jouself onsigbaar maak, ja of nee? Natuurlijk kan ek. Wel, dan beteken dit dat jy die dief is. Erken dit maar. Ek is nie. Yes. As ek 'n dief is, moet die goed wat ek gesteel het hier wees. Jy kan my huis maar deursoek as jy wil. Dankie, ja, ek sal. Maar oppas, sergeantjie, as jy niks hier kry nie en jy het my onskuldig van diefstal beskuldig, dan gaan ek 'n towerspreekwoord jou uitspreek om jou te straf. Jo, maar ek is nie bang nie. Ek weet jy het die buit hier so ergens weggesteek. Nee, nou. Ai, dis nou te sê, ek het nooit gedink hy sal vir die heks die skuld vir alles gee nie. Wonder wat doen hulle daar binne? Hoekom vat die sergeant so lank om weer uit te kom? En toe, hoe vorder jy, sergeant? Het jy al enige gesteelde goeders hier gekry? Nog nie, maar ek is nie van plan om so gou moed op te gee nie. Ek is nie dom nie. Ek weet jy het die buit hier ergens in jou huis weggesteek. Miskien moet ek jou 'n bietjie begin help, sergeant. Het jy al hier onderin gesoek? Maar so, wat is daai? 'n Geheime wegkruipplek? Dis interessant, baie interessant. Verder moet jy ook in Alicia se slaapkamer gaan soek. Sy is 'n skelm gebore klein heks. Moenie my aanjaag nie. 'n Ander goeie wegsteekplek is natuurlik die skoorsteen. Inderdaad, ja, inderdaad. Miskien moet jy ook 'n paar gate buite om jou huis grawe. Jy weet nooit nie, sergeant. Gate buite die huis, waarvoor? Want ek is 'n uitgeslaapte heks. Moenie kanse vat nie, wees versigtig. Moenie jy nou vir my kom preek nie. Ek is altyd versigtig. Ja, wie is dit? Ek lanklaas soveel kuiermense op een dag gehad. Ekskuus as ons pla, maar daar's iets wat ons gou vir die sergeant moet vertel. Wat is dit, Moomin? Ons het die gesteelde goed gekry, sergeant, elke enkele een daarvan. Genugtig. Is julle doodseker, Moomin? Ja, ons het dit in die grot gekry, die grot daaronder op die strand. In die grot? En nie net dit nie, sergeant, ons het die onsigbare dief ook in die grot gekry en daar weggekruip. Veels geluk, ek het nog nie daar gesoek nie. Jy's 'n aanwins vir die polisie mag, sergeant. Dankie, ek weet ja. Julle kinders was 'n ware hulp en 'n onderskraging vir my in hierdie ondersoek. Ek sal dit spesiaal vir die kaptein noem. Reg, kom ons gaan afgrot toe. Nie so haastig nie, sergeant, wag 'n oomblikie. Wat is dit nou weer? Jy sien mos ek's haastig. Het jy nou uiteindelik besef ek is nie 'n dief soos wat jy die hele tyd gedink het nie? Ja, jy is onskuldig in elk geval wat die keer betref. Jy het niks gesteel nie. So jy was verkeerd? Ek sal vir jou 'n vorm 38 stuur en vir jou amptelik dankie sê dat jy ons gehelp het met die ondersoek. Tevrede? Ek kan nie langer met jou staan en redeneer nie. Ek is haastig. Totsiens. Wat het jy met my pet gedoen? Hoe durf jy geregsdienaar toor jou nare ou heks? Oei, nou my kop. As jou pet te swaar vir jou kop geword het, moet jy hom weggooi. Nee, ek weier, ek dra hom al 20 jaar en ek gaan hom vir nog 20 jaar dra. Dis my pet, ek is trots op hom. Wys tog vir my die pad, julle. Reguit aan, sergeant, net mooi reguit aan. O, genugtig. En toe julle twee kruip daardie geslepe dief nog steeds hier in die grot weg. Ja, sergeant. Hy is nog steeds hier. Daar staan hy. Sien jy hom? Ek gaan ingaan om hom te arresteer. Bly julle hier, 'n vasgekeerde skurk is gevaarlik, veral as hy onsigbaar is. Ons gaan saam met jou in. Ons is mos jou vriende. Ons wil jou graag help. Dis my plig om te help. Myne ook. Myne ook. Ek waardeer dit opreg. Hier gaan ons. Kyk daar, sergeant. Dink julle regtig waar hy is hier? O ja, definitief. Hy is nêrens anders nie, so hy moet hier wees. Daar's hy. Waar is hy? Daar aan die ander kant. Jy kan net hier staan. Ons sal hom vir jou gaan vang, sergeant. Maar hoekom kan julle die vuil goed sien en ek nie? Maak gou. Ons het hom vir jou, sergeant. Ons het hom. Waar is die skurk? Hier, dit vat net 'n rukkie voor jy hom kan sien. Is dit hy daai? Ja, dis hy. Ek waarsku jou, jy is in arrest en as jy jou verset kry jy 'n afgedankste loosing by my, is dit duidelik? Is nogal 'n stil soort skurk die, nee julle. Baie stil, ja. Toe, in is jy en jy gedra vir jou. Ja. Ja, kaptein, ek het die skurk uiteindelik gevang nadat ek die hele Moevallei gefynkam het vir hom. Ja, kaptein, ek is bevrees hy het dalk nog medepligtiges ook. Dit sal baie onverstandig wees om die polisiestasie hier nou te sluit. En soos die sergeant se werk toegered, danksy Boeboe, die bobaas misdadiger. Die lug het geruik na lente en liefde en romanse en daar was nêrens 'n skurk in sig nie. Nou ja, dis fluit fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar ek kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie ons speelblik as paai, klein Moomin. Moomin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.